Okay, goed. Ek dink ek moet begin om net vir julle so 'n bietjie background te gee waar dit vandaan kom die hele vas storie en ek sal vir julle dalk bietjie meer beteken. Ek het 2013 hier begin en ek het gesien hoe ek groei saam met die Here in die tyd van daardie tot vandag toe. En ek het soveel goed geleer en dit was regtig awesome en maar dit was hier as ek nou so terugkyk na my journal, dan was dit in 2017 het ek besluit nee, ek soek nou meer. I want more en ek dink deel van dit is seker maar die trials en goed wat mens deurgaan en jy wil hê die Here moet vir jou op ander maniere beweeg en toe so van my 2017 af het ek regtig ekstra ingesit. Ek het elke ding bygewoon wat ek kan. Ek het ekstra goed gelees, ek het teachings gekyk. Ek het regtig alles ingesit. En Desember 2017 toe begin die Here dit op my hart plaas, nee maar jy moet vas. Dis jou volgende stappie. En toe dink ek, okay, cool en ek het toe baie goed gaan oplees en ek het teachings gekyk en ek het boeke gelees en alles oor vas. En ja, eintlik wil ek ietsie lees want daar's twee scriptures of dele in die Bybel wat toe regtig vir my iets beteken het vir die vas. Ek dink dit kan julle dalk ook help. Een is in Eksodus 17 waar die Amalekiete vir die Israeliete aanval en waar Moses teen die berg opgaan en met die staf en hy moet sy hande in die lug hou. En solang as sy hande in die lug is, wen die Israeliete die fight. En as sy hande begin sak en hy raak moeg, dan draai dit om. En daar het ek nou geleer is physical obedience. Solang as wat jy doen wat die Here sê, release dit spiritual power. En dit bring spiritual power. So ons weet almal ons veg nie teen vlees en bloed nie, maar teen die authorities en principalities en al die. So met ander woorde, hy lig sy hande, hy doen 'n physical obedience teen die Here. Die engele word losgelaat en hulle fight in die battles. En so wen die Israeliete die battle op die einde het hulle die Amalekiete verslaan. Dan die tweede dingetjie wil ek gou vir julle lees uit Daniël 10 uit. Maar ek het daai nog gesê want physical obedience is jy gee jou liggaam, jy gee iets prys en die Here beweeg supernatural. Okay, Daniël 10 ek lees van vers 2 af. Dit sê in those days I Daniel was mourning 3 full weeks, 21 days. I ate no pleasant food, no meat or wine came into my mouth, nor did I anoint myself at all, till 3 whole weeks were fulfilled. Okay, en dan skiep ek nou vers 10 toe. Dis nou in sy vas, terwyl hy besig was in sy 21 dag vas, het hy gevas en gebid. En dan sê dit in vers 10, suddenly a hand touched me, which made me tremble on my knees and on the palms of my hands. En dis nou die engel van die Here wat kom. And he said to me, O Daniel, man greatly beloved, understand the words that I speak to you, and stand upright, for I have now been sent to you. While he was speaking to me, this word to me, I stood trembling. Okay, nou het ek bietjie gaan oplees daai tyd. En die eerste stukkie, I ate no pleasant food. Hoe I say, daai woord pleasant is chemda, of chemdo, of iets. Is die Hebrew woord vir dit. I ate no pleasant food. En dit beteken desirable of desired. By suddenly a hand touched me which made me tremble on my knees. And he said to me, O Daniel, man greatly beloved. By God, obviously, hy bring a message van die Here af. Daai greatly beloved is precies dieselfde woord. So wat hy eintlik vir hom kom sê het is, O Daniel, man greatly desired by God. So, dit wys net vir jou, weer eens, jy gee pleasant food op, vleis, brood, suiker, al die nice stuff, en die Here kom, en hy sê vir jou, jy is greatly desired by my. Ek is mal oor jou, ek is lief vir jou. En, wat toe gebeur is, ek moet dit net kry,
Then he said to me, do not fear, Daniel, for from the first day that you set your heart to understand and to humble yourself before your God, your words were heard, and I heard them because of and I have come because of your words. So weer eens is het supernatural. Die Here stuur die engel om die message te bring. Hy moes nou, ons weet nou, hy moes fight vir 21 dae of die principality van Persia of iets. En, maar solank as wat Daniel gevas het, het dit veroorzaak dat hy daai fight kon wen. Fine, ek denk Michael moes kom help, maar hy het gevas en hy het gebid en dit is wat gebeur het. Nou toe, toe Johnny nou vir my vraag, ek moet ietsie sê oor. Daar het soveel amazing goed gebeur in my lewe laas jaar. In die vas, na die vas, ek moes actually rarig na my journal toe gaan. En om te gaan kyk, want ek kan nie alles onthou nie. Ek wil begin om sommer net vir julle ietsie te lees. Skies, ek moet dit net soek, hier is baie goed. Oké, ek dink ek het op die derde begin vas laas jaar. Hier is 'n inskrywing wat ek gemaak het op die 9de. While praying now, I saw Jesus walking in front of me. And I was zoomed in on his purple robe. I didn't see Jesus, just his hair, but I knew it was him. En ek het gebid en ek het fisies, dit was full screen hier by my, so blokkie gesien. Ek het pers, ek kan sien as 'n garment, a robe, en die boe het ek die punte van die hare gesien. En ek het geweet is Jesus. ek het nie 'n clue gehad wat dit beteken nie. En maar ek het ek sou toe later uitvind. En wat dit toe vir my beteken het is die Here het my vooraf kom sê, ek stap die pad voor jou uit. Ek is hier. Ek is closer as close, ek is imminent. En jy hoef nie bekommerd te wees nie. Do not fear. Jesus was daar letterlik hier. Hy het die pad voor my uitgestap. Hy het vir my alles gereed gemaak. En en ek dink het was 'n week of wat later in die vas, het ek nou moet julle weet, daai tyd, ek was maar in 'n shakey huwelik ook op daai stadium en dinge het nie gegaan soos dit moet nie. Ek dink het was ook deel van die vas, ek wou hê dinge moet beter gaan. En wat dis toe wat hierdie goed alles begin surface. Net vir hierdie volgende enetjie lees wat ek hier het. I have noticed that ever since the fast, it's been as if I've got a direct line to God, which I know I do. But I see his answers and replies and blessings daily without delay. Thank you, Lord. Okay. Dit dink ek het op die dag gebeur toe ek vir my vrou van daai tyd gesê het, ons moet nou iemand gaan sien of ons moet, iets moet gebeur. Iets moet gebeur. Ek het nie 'n skei in my mind gehad nie. En maar dinge kan nie so aangaan nie. En dis toe wat sy vir my sê, o nee, maar sy het klaar besluit, dinge is verby. Sy dink al 2-3 maande hieroor. Lang story kort, ek was nie op haar stadium, omdat ek gevas het, ek dink, so close met die Here. En so tyd met hom, dat ek was nie as heartbroken nie. Ja, ek het gewaar oor Katie, my kleintjie. Ek was bekommerd oor haar. Ek dink ek was al meer heartbroken oor 'n baie korte relationship in school daar, as wat ek was oor hierdie. Want dinge was net nie soos wat ek gedink het nie. En ja, hierdie stukkie van hy answer your prayers en goed. Dit is so, en dis hoekom ek het ook gevas het, want my nommer 1 doel was, ek wou gehad het, ek wou closer aan die Here kom. Dit was nie vir regtig breakthrough of enige iets so nie. Dit was, ek wou closer aan die Here wees. En wat ek geleer het is, wat hy my toe kom leer het is, as jy dit voel, as jy voel jy wil closer aan hom kom, beteken dit jy is te connected aan die wêreld. Nou vas jy. Meaning jy gee desirable food op. Meaning jy soek hom meer. Dit disconnect jou van die wêreld, dit connect jou aan die Here. Jy bid, want bid en vas gaan altyd saam. Jy bid, meaning bid is wat is communication met die Here. Your relationship word sterker.
En so het my relationship met hom net na 'n nuwe level toe gegaan. En daar het toe van daar af het regtig alles het net so in plek geval. Daar het regtig amazing goed in my lewe gebeur. Skus, kom ek lees net vir julle 'n laaste dingetjie hierso. Entry. Dit was op die 22ste Februarie. 'N Gulkie wat by ons werk, sy het ook die gift of intercession. En sy het een middag intercede vir my. En ja, 22 Februarie. En sy het gesê sy het hierdie message gekry en dit is regheid van die Here af. En sy het gevoel, hy sê 100% vir haar, dis vir Nico. So dis 'n belofte wat die Here vir my gee deur haar. En dit het gesê, dis Psalm 63. Dit sê, O God, you are my God. I earnestly search for you, which I did then. My soul thirsts for you, while my whole body longs for you in this parched and weary land where there is no water. Dis maar in die 21 dae. Dis tough. I have seen you in the sanctuary and gazed upon your power and glory. Daai persrobe. En your unfailing love is better than life itself. How I praise you. I will praise you as long as I live, lifting up my hands to you in prayer. You satisfy me more than the richest feast, which is true. Want dit was in 'n vas. Niks kos kon doen wat die Here vir my daar gedoen het nie. I will praise you with songs of joy, worship. I lie awake thinking of you, meditating on you through the night. Because you are my helper, I sing for joy in the shadow of your wings. Shadow step. I cling to you, your strong right hand holds me securely. But those plotting to destroy me will come to ruin. They will go down into the depths of the earth. They will die by the sword and become the food of jackals. But the king will rejoice in God. All who swear to tell the truth will praise him, while liars will be silenced. En dit het ook gebeur. Jy weet mos nou maar hoe dit is, as jy verkeerd is in iets, dan die human nature is attack. Jy is soos 'n nee, blame game. En daar het mense na my toe gekom en gesê, ja, maar ek hoor dit en dat en dit. Van haar kant af. En ek het gesê, of ek het nie 'n woord gesê nie. Ek het nie myself try defend nie. Ek het nie 'n fight daaroor gemaak nie, niks. En ek het gevoel op baie tyd die Here sê vir my, hy sal die battle fight, jy doen niks. En sover ek het, is nie een van daai mense met wie sy bevriend was vandag mee enigsins connected aan haar nie. En dis 'n hele, hulle is, sy is totaal en al, sy het haarself ostracized, totaal en al. Maar so die Here het regtig vir my deurgekom. En ja, dit is nou maar van die goed. Daarna het die Here amazing goed deur die loop van die jaar. Die vas is nie net dit wat in die 21 dae gaan vir jou iets doen nie. Dit is ongoing, waar daar is 'n ripple effect van blessings en goed wat die Here vir jou doen wat amazing is. Ek het met julle gedeel daai tyd oor my huur, die hele storie. Want ek meen, ewerskielik is jy nie meer 'n two income household nie, jy is nou een mens. En dinge pile up. En die amazing, ek weet nie of julle onthou nie, maar ek is gebles met, mense het fisies my huur afgevat na waar dit was in jaar 1 toe ek daar begin hier het. En dis nou nog so, hulle bless my regtig en dit is amazing. En tweedens, klein goedjies man. Die hele jaar lank, as ek iets nodig kry, Katie se skoolfonds, dan dink ek, dit moet môre betaal word. Môre is dit daar. En die Here het baie van julle gebruik. En ek dink hy doen nog steeds. En julle is awesome. En ek waardeer dit. En ek hoop hy onder julle vir julle obedience. En man, groot goed tot klein goed, maar amazing goed. Selfoonrekening betaal word, daar is hy. Ek gaan slaap, 3 uur die oggend kry 'n message. Skrik, waar kyk, sien, your data is run out. Dink, ach, jessie. 7 uur die oggend word wakker, staan op, iemand vir jou 500 meg data ingesit. Letterlik so, en dit is net amazing. My gitaar, ek is nou in 'n vas, en my gitaar het begin breek. Sy nek het gekraak op 'n baie weird manier, net nie gewerk nie. Laasweek Sondag, in die worship, het die Here vir Heinie kom sê,
toe hy my sien, geef hy Nico jou gitaar. Dit is 'n dier ding, mense, hy kom gee dit. Die Here werk op amazing maniere. So, ek wil julle regtig aanraai, as jy met hierdie vas nou, as daar enige big decisions is wat jy moet maak, of jy wil net closer aan die Here kom, of jy soek raad met relationships, of by the way, ek promote nie divorce nie, glad nie. Gaan in jou vas en met die doel van jy wil dit beter maak, maar in my geval, die Here weet of mense gaan verander of nie, en ek dink hy het by my gesien, dit gaan nie gebeur nie. Maar ja, doen het, doen nie vas, gee die natural op, en die Here sal vir julle ook supernaturally deurkom. Sommige net vir gebid. O Here, ek is humbled vanoggend en ek word klein voor U, Here. Want U is amazing. Liewe Here, U het my gebless op soveel maniere. Here, U bless elkeen van ons op soveel maniere. U is amazing, Vader. Here, ek het nie die woorde om my liefde vir U te beskryf nie, en ek dink almal voel so, en wil vir U vra, Here, dat U regtig sal opdaag in hierdie volgende tyd, hierdie 21 dae vas wat begin, Here. Ek wil regtig radical life by U voete kom neerlê, en elkeen van die members. Ek wil vir U vra, Here, kom kyk na ons hart, Here. Kom kyk wat ons doen, en Here, ek wil vra dat U regtig so kragtig opdaag. Kom gee ons die krag, Here, dit is moeilik. Dit is moeilik om hierdie goed op te gee, maar kom gee ons krag en kom werk supernatural in ons lewens, Here, in hierdie tyd vorentoe. Ek wil vir U sê dankie, Here, vir U love en U kindness en U mercy en U grace. En ag Here, ons kom raak klein vir U vanoggend, en ons wil vir U sê dankie vir alles, en vra Here, kom nou en kom praat verder met ons, deur Johnny. Here, ek bid dit in Jesus naam. Amen.